In al daai tyd het ek agtergekom dat duiwels is bang vir die naam Jesus. En dis hoekom ek vra, is hy kosbaar vir jou? Is daar krag in daai naam? Ja, want hy's kosbaar vir jou. Ek gaan afsluit met die volgende vers gaan ek net vir julle lees. En daaroor gaan ons dan met die volgende afdeling oor gesels. Daar staan vers 5. En laat julle ook soos lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom, om geestelike offers te bring wat aan God welgevallig is deur Jesus Christus. Ons gaan in die volgende afdeling gaan ons na hierdie skrifgie kyk. Want hy is vir ons kosbaar. Kom ons bid. Vader, ons sê vir U dankie dat ons weer eens kan kyk na die woord van die Here en daaruit kan leef. En Here, baie dankie dat ons deur die krag van die Heilige Gees kan besef wat ons uitverkore is. En dat die krag van die Heilige Gees vir ons leiding gee sodat Jesus vir ons kosbaar word. Ons loof U daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. Gaan en leef in die wete dat jy 'n uitverkorene en jy kan na hom toe gaan met alles. Mag hy met u wees tot ons weer gesels in Jesus naam. Amen en amen.